Ons is op bladsy 21, of ekskuus 7, ja 21. Ons begin vandag met faktorisering. En ek het die hele tyd gepraat dat produkte is die omgekeerde van faktorisering. En dis presies wat ons nou hier gaan leer. Ons kyk na drie terme wat volkome vierkante is. Wat beteken dit? As ons byvoorbeeld kyk na a plus b kwadraat, is dit 'n volkome vierkant omdat ons kan sê dis a plus b maal met a plus b. Dit maak 'n volkome vierkant. Reg? So dit is hoekom ons praat van volkome vierkante. So kom ons kyk daar na die eerste voorbeeld. O ja, ekskuus, ons het ook verder gesê dat hierdie is identiteite. Ons weet dis a kwadraat plus 2ab plus b kwadraat. So waar ons ook al hierdie linkerkant sien, kan ons hom net oorskryf as die regterkant. Die ander identiteit was gewees a minus b kwadraat is gelyk aan a kwadraat minus 2ab plus b kwadraat. En weer eens, as ek die linkerkant sien, kan ek dit met die regterkant vervang. Die geheim is egter, hoe bepaal ek dit? Hierso voor is 'n 1 en daar is 'n 1. En as hierdie 2 is, dan sê dit vir my dis daai maal daai maal daai. Dan weet ek dit is die volkome vierkante, dieselfde daar. Hier's ene hier voor, hier's 'n minus 2, so dit sê vir my dit is daai maal die minus maal die 2. So ek kan onmiddellik die identiteite gebruik om te faktoriseer. So as ek kyk na x kwadraat plus 2xy plus y kwadraat. Ek kan onmiddellik sien dat hier's 'n 1, hier's 'n 1, hier's 'n 2 en 'n plus. En ek kan sien dat die x is daar en die y is daar. So ek kan onmiddellik dit oorskryf as x plus y kwadraat. Dan het ek hom gefaktoriseer. So ek het hom nou geskryf van 'n produkstelling na 'n faktorstelling. Julle onthou wat ons in die intervensie bespreek het. Goed. Nou kom ons kyk na die volgende voorbeeld. Reg? Nou sê hy vir my dat 4a kwadraat minus 12ab plus 9b kwadraat. So ek gaan nou net vir myself vra, wat is die vierkantswortel van daai? Dit is 2a. Wat is daai ene? Hy is 3b. En 2a maal 3b is 6ab maal 2 gee vir my 12ab en dit moet 'n minus wees. So dan faktoriseer daai ene bloot as 2a minus 3b kwadraat. Sien julle dit? OK. Voorbeeld 3. Voorbeeld 3. 9p kwadraat minus 30pq plus 25q kwadraat. So nou gaan ek basies en ek kyk en ek sien wel hier's 'n pq en daar's 'n p en daar's 'n q. So dit lyk vir my asof dit moontlik 'n volkome vierkant kan wees. So kom ons skryf hierdie 9p kwadraat oor. Dit is dan 3p en hierdie ene is 5q. So 3 maal 5 is, het ek 'n foutjie hier gemaak, dit moet wees 30, né? 15 maal 2 is 30. Dan kan ek hom oorskryf, is gelyk aan 3p, en omdat daai 'n minus is, moet hierdie 'n minus wees, 5q kwadraat. Kan dit so maklik wees, meneer? Volkome vierkante. Lekker man, lekker. Kom ons kyk gou-gou na die vierde voorbeeld hierso. Is 12 a kwadraat x minus 3 36 a kwadraat b tot die mag 3 x plus 27 b tot die mag 6x. Dames en here, die eerste belangrike ding wat ons hier moet kyk is ons moet kyk of daar gemene faktore is wat ons kan uithaal. So ek begin deur te kyk na 12, 36 en 27. Dit lyk vir my dat 3 is die gemene faktor daar, né? Hallo? So ek gaan hierso skryf is gelyk aan 3. Kom ons kyk na die volgende ding. A kwadraat, en hier is nie 'n a kwadraat nie. Sien julle dit? So ons kan nie a kwadraat uithaal nie. Is dit tot die mag 4? Ja, jy is reg. Is tot die mag 4. OK. Hallo? En daai is 6 en daai is 3. OK. So ek kan nie 'n gemene faktor uithaal nie, want hier is nie 'n a nie. Net so kan ek nie b as 'n gemene faktor uithaal nie, want hier is nie 'n b nie. Maar ek het 'n x hier, 'n x daar en 'n x daar. So ons haal uit vir 3x. As ek 3x uithaal, dan los ek met 4a tot die mag 4 minus 36 a kwadraat b tot die mag 3. Ag, jene tog. Sien dit, ek het 'n lekker naweek gehou, dis 12, né? Plus 9 b tot die mag 6. Dis môre my en my vrou se 36ste huwelikherdenking. So ons het die kinders almal by die huis gehad. So kom ons skryf hierdie, dit is 2a kwadraat, né? Hierdie is 3b tot die mag 6, ag 3. Want onthou, b tot die mag 3 maal b tot die mag 3 is gelyk aan b tot die mag 6. Nou sien ek dat hierdie b tot die mag 3, hierdie b tot die mag 3 en daai b tot die mag 3 en daar is 'n 2 tot die mag a tot die mag 2. Nou gaan ek en ek sê, wel, 2 maal 3 is, maal 2 is, ek het sy faktore. So ek kan hom nou skryf as 3x maal 2a kwadraat, en omdat daai 'n minus is, minus 3b tot die mag 3 kwadraat. So onthou net om daai gemene faktor